Vredevinger, geskryf deur Anzai Bezuidenhout. Dit is jy, ja, net jy, wat deur die klipklooster van my monniksgebed kan breek. Deur my storm sif en treurwolke oop skeur. Stofsluiers laat verdwyn as jy met vredesmos in stilte my hart beruim. Dit is jy, ja, net jy, wat uit die donker van my skadu's vir jou in vers kom vleg. Tussen inklyne kersse brand, kruise aan die poeiermaan hang en inkleer met die lig van my lag. Terwyl ek jou hartklop ritmies herhaal op die fladder van 'n fluisterwind. Ek wil nuwe drome verf teen die hemelse pers. Rustig wag tot ek weer die bostortels kan hoor en dan my hande na jou uitreik en op laas die lispel sproe aan die soetheid van jou stem. Gelees deur Margaret Bennett.